Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanny Meyburg. Kom ons word kragtig deur die woord. Nou ja, dit is vanmôre die tweede dag voor die einde van die week. Die week is besig om vinnig uit te loop. Vanmôre gesels ek met jou oor vreugde in depressie, ten spyte van depressie, vreugde wat jou depressie oorwin. En ek gaan vir jou lees uit Habakkuk 3:17-18, maar ek wil eers 'n bietjie gesels vanmôre. Want hierdie is 'n ding wat ons almal, meeste van ons, nie almal nie, meeste van ons dalk soms meer as ander kan tref en getref het depressie. Depressie is in die wêreld sê hulle die grootste vorm van gestremdheid. Ja, hulle noem dit 'n gestremdheid. Want dit strem nou, né? Is dit nie so nie? Depressie is 'n ding wat jou in jou gemoed, daan jou siel sit en veroorsaak dat jy geen genot of plesier in die lewe sien nie. Nou, dit is so dat depressie nie geplaas is oor jou omgewing of wie in jou omgewing is nie. Depressie laat hom nie afskrik vir niks nie, maar dit is 'n feit dat gesonde verhoudings 'n geweldige positiewe effek op jou gemoed het. Dit is so. Baie kere dan veroorsaak depressie dat wanneer jy alleen is, jy slegte gedagtes begin dink. Gedagtes soos om jouself en ander seer te maak of selfs os dood te maak of van om ontslae te raak, om om tou op te gooi, alles te laat vaar en einde aan alles te maak of van mense en goed ontslae te raak. Dis wat depressie se vermoë is. En daar's mense wat baie slegter dinge as dit gedoen het as gevolg van depressie en vanmore oordeel ek niemand nie. Maar as jy 'n sterk verhoudingsgroep het waarbye jy kan uitkom want onder ek praat 'n bietjie hierdie week soms hoe oor allerande dinge rondom verhoudinge. As jy sterk verhoudingsgroep het waarby jy kan uitkom en waarmee jy kan kuier, dan lig dit tog jou gemoed op en dan gee dit jou tog weer perspektief soos ons gister gesê het. Wie jy as jy val en jy het niemand om jou op te tel nie, want in daardie verhoudinge word en moet jou elende nie gemondspoel word nie met en woorde heen en weer gegooi word nie. Maar Jy word jou elende tog opgelos en verdeel deur die mooi en die skoon en die vreugde en die hoop en die sukses en geleenthede wat steeds wag aanderkant jou donker put. Dis die kosbaarheid van verhoudings. Wanneer jy depressief is, dan moet jy jou juis onttrek van mense en groepe wat jou ligte uitdoof. Diegene wat altyd negatief en morbiet is en praat en onwetend help om die flou lig wat in jou oor is uit te doof. Jy moet daar van daai tipe mense moet jy jouself onttrek. Ek besef depressie is niemand se speel se speelmaat nie. Maar hoop en vreugde is wel. En omdat vriende soms min en pessimisties of afwesig is, moet jy kan opstaan uit jou put. Jy kan nie alleenlik steen op jou vriendekring se help of die afwesigheid daarvan nie. So die vriendekring is belangrik, maar jy kan nie net op jou vriendekring steun nie. Jy moet kan opstaan. En hoe in die lewe staan jy op as jou vriendekring dan afwesig is of nie tot jou voordeel is nie. Hier kom Habakuk 3 vers 17 in. En dit kom vir my handig te pas, veral as jy depressie ernstig opneem en as depressie jou ernstig opgeneem het en jou katasse. Maar luister mooi want ek wil jou iets sê hier die Habakuk 3 vers 17 tot 19. Hy sê alhoewel die vrye boom nie sal bot en bloei nie en aan die wingerdstokke geen drywe sal wees nie, die drag van die olyfboom nie daar is nie, dit stel te leer jou saai lande gee geen voedsel nie. Die kleinvee verdwyn uit jou kraal uit. Daar is geen beeste in die stallen nie. Hy sê al sou al hierdie dinge gebeur, nogtans sal ek jubel in die Here. Ek sal juig in die God van my help. Die Here, Here is my sterkte en hy maak my voete soos die van 'n hert en hy laat my tree op my hoogtes en dan sal jy vir my sê ag ou storie ons almal ken die ou liedjie ons sing hom al van kindsbeen af soos hulle sê weet habakuk se deurbraak nê en nie wil ek hom net oplet vanmôre habakuk se deurbraak het gelê in sy geloof sy eerste liefde god sy gesindheid was een van alles daar niks waaroor ek op my stukkie aarde bly kan wees nie kies ek om in die Here wat my kan onderhou In alles kan verander bly te wees. Dis sy keuse gewees. Hy het gesê my eerste liefde verhouding gaan my uit die put haal. Hiermee wil ek hê dat jy ook moet raak lees dat aardse goed nie die enigste goed is wat jou blydskap in die lewe verskaf nie. Ons blydskap kan in God alleen wees. Is dit dan nie Jesus wat by Hierdie gedagte aan hake en sê dat ons met die koninkryk van God soek en sy geregtigheid dan sal hy vir ons al hierdie dinge, kos, klere en vreugde in hierdie geval vir ons byvoeg nie. sien jy die fokuspunt? Jy weet so diep soos jy kan plant, so hoog moet jy weet kan God jou daar uithaal. Hoe is jy ingestel? Vat jou las na die Here toe, draai om en sê: Here, U is my sterkte. U maak my ligvoetig. U haal die las van my af en die Here vat my na nuwe hoogtes laat dit jou verklaring wees vanoggend Here hierdie lewe kan ons môre herkennis nie 'n speelplek nie en ons dank u Jesus dat u met ons swakhede medelye het want u het hierdie swakheid van depressie en vreugdeloosheid ook aan die kruis vir ons oorwin en daarom kom ons en kom ek vanmôre met My broer en my suster en my vriend en my vriendin so swak uit na u toe en ek vra Here lig die las gee vreugde want u sê dat ons se vreugdes kleed ontvang van u in die plek van 'n gees wat versla is amen